'n Groep veldmotorfietsentoesiaste van Gauteng wil graag meer jeugdiges aan die opwindende sportsoort bekendstel. Die Ride Train Race-akademie is 8 jaar gelede gestig en bied nou landwyd oefensessies vir jong renjaers aan. Hulle hoop om veral meer meisies na die renbaan te lok. By die Ride Train Race-akademie word spoedvrate vanaf 4-jarige ouderdom op veldmotorfietse touwys gemaak. Die akademie is deur twee nasionale veldmotorfietskampioene, Tony Riddle en Ryan Hunt gestig. Hulle spog reeds met meer as 30 leerlinge wat aan veldwedrenne deelneem. Nou ons probeer ietsie terugsit aan die sport en dis motocross op die oomblik so gewoonlik baie jump sien en hulle is in die rond is maar kleintjies. So off-road doen hulle so tussen 17 en miskien 50 kilos in 'n ronde. Hierso doen hulle so 2 kilos. Die jong jaars leer hoe om die sport vaardig en veilig te beoefen, as ook hoe om hulle fietse in stand te hou. Ervare renjaers sit dikwels handpy met die opleiding. Meeste mense dink die motorfietse doen al die werk want daar's 'n engine, maar daar's baie fiksheid betrokke, strength training, cardio training. In die begin met die juniors is dit maar net oor die geniet en oor die fun aspect, hulle moet dit alles net geniet. Maar soos dat hulle presteer en groter raak, gaan hulle meer oefening moet insit van die bike af fikser raak. Tussen die brullende engines is die jong waghalse op hul gelukkigste. Die lekker ding van hierdie sport is jy kan challenges face elke keer as jy ry en jy kan jou fears overcome. It's very nice to be special about this team because everyone's with you and if you don't know something they will help you and stuff. Ek spaar goed in jump, maar ek moet nog baie werk aan my draaie. En dan dis lekker om by al my vriende te wees. Ek voel asof ek iewers anders is as ek ry en dis lekker om in 'n tannie groep te wees want ek kan en dit maak my bietjie vinniger wanneer mense druk my en dit is lekker op die reistuis. Die renjaers berei op die oomblik voor vir 'n Gautengse kampioenskap wat die naweek in Kreersdorp plaasvind en ouer gewoonte hoop die akademie om weer 'n paar plekke op die podium in te palm. Junie, Pretoria.